2 wat van jou die toekening gewen het. Haar nummer is LEB01319. Dit is my persoonlijke mooi koe, is die typische Nguni koe. Al die eigenskappe wat een Nguni koe moet hê. Die koe, dit is haar 12de kalf hierdie. Haar gemiddelde kalf interval is 380 dae. Sy het haar eerste kalf gehad op 30 maande. Sy het 'n persoonlike speenindeks, haar speenindeks is 104, die gemiddeld van al 12 haar kalvers. Haar koeitoedriffendheid is ook 104. Reproductie index is 119. Ja, dat is de ideale Nguni koe. Die rede hoekom ek met Nguni's boer is het verskeie redes. Die eerste is, ek sê, vrugbaarheid. Ek glo dis van die vrugbaarste rasse in die land. My gemiddelde tussenkalfperiode is 369 dae. My ouderdom eerste kalving is 26 maande. My konsepsie die afgelope 6 jaar is omtrent 97-98%. Nog een rede is, hulle parasitiese weerstand is ongelooflik goed. Hulle bosluis weerstand is baie goed. En hulle onderhoud is baie laag. My beeste kry in die somer net een fosfaatlek. En in die somer een onderhoud of een bietjie produksielek. En ja, dit, kyk die beeste se kondisie is baie, baie goed. My speenverhouding is 46.5%. My reproductie index op my kudde is 120.